Heel bietjie lekker Afrikaans. Can I have a glass of water? Kan ek 'n glas water kry? Kan ek 'n glas water kry? Can I have the menu please? Kan ek asseblief die spyskaart kry? Kan ek asseblief die spyskaart kry? Can I have the bill please? Kan ek asseblief die rekening kry? Kan ek asseblief die rekening kry? Can you help me please? Kan jy my help asseblief? Kan jy my help asseblief? Can you show me how to do it? Kan jy vir my wys hoe om dit te doen? Kan jy vir my wys hoe om dit te doen? Can you speak slower please? Kan jy asseblief stadiger praat? Kan jy asseblief stadiger praat? Can you repeat that please? Kan jy dit asseblief herhaal? Kan jy dit asseblief herhaal? Can you explain that to me? Kan jy dit vir my verduidelik? Kan jy dit vir my verduidelik? Can you recommend something to me? Kan jy vir my iets aanbeveel? Kan jy vir my iets aanbeveel? Can you recommend a good restaurant? Kan jy 'n goeie restaurant aanbeveel? Kan jy 'n goeie restaurant aanbeveel? Can you give me directions to? Kan jy vir my aanwysings gee na? Kan jy vir my aanwysings gee na? Can I have a refund please? Kan ek asseblief 'n terugbetaling kry? Kan ek asseblief 'n terugbetaling kry? Can I have a receipt please? Kan ek asseblief 'n kwitansie kry? Kan ek asseblief 'n kwitansie kry? Can you recommend a good book? Kan jy 'n goeie boek aanbeveel? Kan jy 'n goeie boek aanbeveel? Can I have a pen and paper please? Kan ek asseblief 'n pen en papier kry? Kan ek asseblief 'n pen en papier kry? Can you give me a discount? Kan jy vir my 'n afslag gee? Kan jy vir my 'n afslag gee? Can you help me carry this? Kan jy my help om dit te dra? Kan jy my help om dit te dra? Can you take a picture of us please? Kan jy asseblief 'n foto van ons neem? Kan jy asseblief 'n foto van ons neem? Can you teach me Afrikaans? Kan jy my Afrikaans leer? Kan jy my Afrikaans leer? Can you speak English? Kan jy Engels praat? Kan jy Engels praat? Heel bietjie lekker Afrikaans.